Goeiedag, hoe gaat het met jou? Hoe verloop je week tot dusver? Gaat het goed? Is daar uitdagings? Is je tevreden? Onthou jy nog wat ons Sondag vir mekaar gesê het? Soms gaat het met mens goed in die leven en dan beleef jy Godse seën. Soms het een mens Godse bescherming weer nodig en Godse ingrijpen nodig in moeilijke omstandighede. Ons het ook vir mekaar gesê dat die Heere ook wil hê ons moet herskeppers wees in sy koninkryk en help ook dat sy naam groot gemaakt sal word. En daarom het ons geleer van Godse seën, die seën waarmee God wil hê ons moet gaan leven. Ek wil jou mooi vra, wil jy nie in jou context ook niet weer denken wat ons mekaar gesê het vanuit Numeri 6 vers 24 tot 26, dat God ons juist wil kom seën in ons goeie omstandighede, maar ook in ons moeilike omstandighede, dat ons tot sy eer kan leef. Ontvang die seën van die Here ook nou in jou context. Die Here sal jou seën en jou beskerm. Die Here sal tot jou redding verskyn en jou genadig wees. Die Here sal jou gebede verhoor en in jou vrede gee. Bid dit ook oor jou en jou context en gaan leef met hierdie seën ook hierdie week verder. Mooi dag.